Dylan Swart hierso van Combined Truck and Equipment Group. Ons spesialiseer in Shantui earthmoving en asook die Powerstar trokke. Ons het 'n wye diversiteit van masjinerie, van jou front-end loaders, forklifts, regdeur, bulldozers, excavators, graders. Ons primêre mark is mynbou en plant hire industrie, maar ons beweeg ook in die agriculture en veral in landbou en klein boerdery en asook groot boerdery is. Soos die Engelsmense sal sê, Shantui is ever growing van in die mark van 2012 af, waar ons begin het met enkelprodukte, waar ons gefokus het op enkelprodukte, waar ons nou gegroei het en ek moet sê ons het 'n groot diversiteit wat baie goed geprys is, wat baie ekonomies is, maar nie net ekonomies nie, maar kwaliteit ook. In die verlede het ons gefokus meestal op die mynbou-industrie asook die plant hire, maar ons het soos tyd aangegaan het ons baie aanvrae gekry op ons kleiner masjiene, soos wat hierdie masjien hier so staan, die L36 front-end loader wat baie goed is vir die boerdery, veral vir die krale. Dan het ons die klein bulldozers wat ons die padblade gebruik het vir die wingerde, en dan het ons ook kyk na die kleiner excavators soos jou 7.5 tonnertjie. Wanneer ek sê kleiner masjiene, bedoel ek nog steeds dis groot babietjies, maar dis masjiene wat die job kan doen. So ons by Shantui is die direkte OEMs van Weichai. Weichai is ons engine produk wat ons het in ons masjiene. So ons sny 'n bietjie 'n middelman uit. So ons kry direk van Weichai af enige parte wat ons het op die engine, self van Shantui Global af as well. Ek kan sê ons het 'n groot diversiteit op parte. Ons het op nadienste, as dit kom by services, breakdowns en actual after sales. Ons het ons eie warehouse as well as ons eie workshop op site en ek dink dit is wat ons bietjie anders maak, jy weet, ons het nie mense nodig om dit vir ons te doen nie, ons alles doen ons in-house is. As jy enige Shantui produkte nodig, ons is gebaseer in die Sandu Kempton Park, Boksburg area, reg oorkant Emperor's Palace op die R21. Jy kan my kontak direk en dan, yes, kom check ons uit.